Wil jy ontsnap van daardie klein salaris wat jy ontvang? Kom leer hoe jy 'n digitale toekoms kan bou, net soos ek. Ek is Malsyn en ek het 'n kontrakwerk gehad en dit het my net 9 maande, of ek het dit net 9, dit was net vir 9 maande. Na dit het ek nie 'n werk gehad nie en omdat ek nie ondervinding gehad het nie of ervaring gehad het nie, het ek vir baie poste aansoek gedoen, maar het my nie in aanraking geneem nie omdat ek nie ervaring of ondervinding het nie. En weet julle, om werkloos te wees is glad nie lekker nie. Dit is so frustrerend, want jy sien al hierdie goed op Temu, Takealot, Shein en julle weet hoe ons vroue is. Ons hou daarvan om goed te koop. Jy sien iets en dan soos jy wil dit hê, jy wil dit koop. Maar as jy nie 'n werk het nie, kan jy nie dit koop nie. Ek het toe 'n hele lang ruk daarna het ek toe weer 'n kontrakwerk gekry. Dit was ten minste werk wat my vir ervaring en opleiding wat ek moes gekry het. En die geld was ook nie baie nie, dit was ook min. Ek moes maar net die basiese goed gekoop het, of ek kon net die basiese goed koop. So al die goed wat ek so graag wil hê, moes ek maar net verbykyk. En julle weet hoe seer word jou hart as jy 'n vrou is en jy wil so graag iets hê en jy wil so graag iets koop, maar jy weet jy kan dit nie koop nie, jy kan dit nie bekostig nie. En veral as jy daardie special sien in die klerewinkels of wat dit ook al is, jy wil dit so graag koop, maar jy kan nie, want jy het nie die geld nie. Ek het toe afgekom waar op die Legacy Builder program waar ek gesien het dat ek 'n aanlyn besigheid kan hê met 'n stelsel wat 24/7 vir my werk, waar ek net my selfoon kan gebruik en ek het net Wi-Fi ook nodig en 'n skootrekenaar wat ek nie ook aldag hoef te gebruik nie. Meestal kan ek net my selfoon gebruik en ons almal is dagliks op ons selfone. En ek hoef net 2 ure te werk wat ek opdeel van 15 minute hier en 20 minute daar. Wat as jy 'n kontrakwerk het of 'n permanente werk het en jou salaris is net nie genoeg nie? Soos julle weet, April is die maand wanneer alles opgaan. Die diesel gaan op, die petrol gaan op, die krag gaan op, die kos gaan op. Daar is so baie goed wat opgaan. Maar wat as jy 'n aanlyn besigheid kan hê waar jy in dollars verdien en waar jy nie meer hoef bekommerd te wees oor die stygings nie en waar jy daardie dollars wat jy maak op jou salaris kan sit? En jy weet, as jou werk vir een of ander rede jou laat loop of jou kontrakwerk maak klaar, dan het jy darm geld wat jou darm kan hou. Jy het 'n aanlyn besigheid. So jy hoef nie te stres oor jy moet nou vinnig vir werk soek of iets nie. En julle weet hoe baie vinnig gebeur dan net skielik 'n ramp en dan sit jy werkloos. So dink net, as jy 'n aanlyn besigheid kan hê en in dollars verdien en dit neem nie eers baie van jou tyd nie en jy gebruik jou selfoon. Dink net, jy hoef nie meer soos ander Suid-Afrikaners te voel wat stres oor finansies nie. Sit vir my begin in die comments as ek vir jou gratis gids kan stuur hoe jy kan sien jy in dollars verdien en glad nie meer finansiële frustrasies hoef te hê nie.